tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Goeiemôre, dit is Klein Saterdag, 19 Oktober, 6 uur. En het begin al hoe vroeër lig word. Al hoe vroeër begin die voorlewe lewe toon, man. Is weer 'n klomp voëls in die tuin wat vir 'n lang ruk weg was. Een van hulle is die Piet my vrou. Ek wonder waar toe gaan Piet my vroue? Is hulle weggaan van die tuin waar hulle gewoonlik is in 'n somer, want hulle is mos nie ander landse voëls nie. So dan wonder ek waar toe gaan Piet my vroue, waar gaan soek hulle vroue op ander plekke as hulle weggeloop het vir die winter. Hey, Piet my vrou is terug. Bloukuif loeries is weer aan die gang hier. Dis 'n pragtige gesig in die oggende as daai bloukuif loeries so met hulle rooi vlerke en groen, al die kleure amper, so hier oor die tuin van boom tot boom sweef. Lieflike gesig hier in die Laagveld. Ek hoop het gaan met jou goed, en ek hoop jy het 'n pragtige Klein Saterdag. Ek hoop daar's mooi dinge wat jou voorlê. Ek speel deesdae 'n rolbal op 'n Woensdag aand, op 'n Klein Saterdag aand. Maar jy moet dit nie vlak kyk nie. Hey, dis 'n sport daai, hoor, en jy moet weet hoe om te gooi. Lekker, so ek sien uit na vanaand se rolbal hier by die klub vanaand. Nietemin, besige nuusdag, nie noodwendig groot nuus in die sin van die hele wêreld aan die praat het nie, maar daar's 'n paar dinge wat gebeur. Kom ons gaan kyk, wat is daar wat in die nuuswêreld vandag aan die gang is. Daar sê, ek sien Leslie klaar oor klank. Leslie, ek weet nie. Dit moet aan jou kant wees. Draai op die volume knoppie. Want hierdie kant is daar niks fout met die klank nie. Perfek. Ek hoor perfek, man. Sê Leslie weer, hy hoor nie. Leslie! Môre Leslie, ek hoop jy kan al hoor, man. Maar ek dink die ander kan hoor. Laat die ander tog net vir my laat weet of Leslie sy knoppie moet opdraai, of is dit ek wat my knoppie moet druk. Ek dink nie ek moet enige knoppies hier druk nie. Daar sê Sharon, die klank is reg. Kom ons begin by 'n stukkie nuus wat ek by Gerard Syfer gekry het. Ek dink ek spreek jou naam reg uit, jou van reg uit, Gerard, ek hoop so, laat weet maar vir my, as daar 'n probleem is met die uitspraak van jou van, maar nietemin, ek dink, hierdie is 'n belangrike stukkie nuus, want dit is 'n soort van die revolusie wat ek in gedagte het, wat besig is om lyf te kry, en op te staan in gemeenskappe. En dit gaan oor vragmotors, trokke, wat deur dorpe ry. En nou lyk dit vir my, het die gemeenskap daar van Paul Pietersburg in die omgewing, en hulle het nou opgestaan en gesê, nee hel, so kan dit nie aangaan nie. Dit is, die trokke trap hulle dorpe snuif, en dinge lyk net nie meer mooi nie, man, die paaie is vrot getrap.
So nou het hulle 'n kennisgewing aangebring op die R33, die R34 en die R66 vanaf 20 Oktober gaan daar nie meer enige steenkooltrokke of myn, wat noem 'n mens tog 'n saai tipper truck, ek het in 'n stadium vertalings hieroor gedoen, dis 'n kantel vragmotor. Ekskuus tog dat ek 'n slukkie kaptein se moer vat. Ek kan nie meer onthou wat die woord daarvoor met ons ken tippers man, ons almal ken tippers. Gaan nie meer toegelaat word nie. En dis nie die munisipaliteit wat so besluit het nie. Dis die gemeenskap wat bymekaar gekom het. En so elke kilometer is daar nou 'n waarskuwing, 'n kennisgewing op die heininge langs die R33, die R34 en die R66. Aangebring deur plaaslike gatvol inwoners wat daarop aandring dat steenkooltrokke vanaf Vrydag deurgang op die roetes deur die inwoners verbied sal word. En dan hulle stel voor dat hulle ek like hierdie yes man, uiteindelik is hulle gaan rotse in die pad pak. En hulle gaan dit so pak dat daar klein voertuie kan deurkom, maar die trokke kan nie. Is lieflik, yes, ons moet nou nog net begin tooi man, dan is ons nou almal uit en uit Suid-Afrikaners. Dan weet ons almal hoe om te protesteer, hoe om te betoog. Lekker man. En toe gaan hulle, en hulle skryf 'n grand brief, maar ek wil net gou lees, wat skryf Gerard hier vir my? Hy skryf gemeenskappe soos Piet Retief, Paul, Pietersburg, Vryheid, Louwsburg, Globani, Melmoth, waar die swaar voertuie deur hulle dorpe moet ry, omdat daar nie bypass is, en hulle dorpe se strate in hulle my in stikkend trap, sit nou voet dwars en sê tot hiertoe en nie verder nie. 'n Vriend van my op Paul, Pietersburg sê, hy het nie tyd gehad om heeldag te sit en tel nie, maar afgelope Sondagmiddag, toe hy 'n tydjie gehad het, getel tot 100 van die trokke wat hier die dorp ry. En dit was presies 1,5 uur vir 100 steenkool vragmotors om deur hulle hoofstraat te ry. Dis meer as 1 per minuut. Ja. Dit is. Die dorp se strate is nie gebou om sulke swaar verkeer te dra nie. Nou skryf hy ook verder, gatvol inwoners van die dorpe staan nou vas, en hulle sê dat die provinsiale administrasie paaie tot by die ingang na die dorpe in stand hou. Maar sodra die munisipale grens oorgesteek word en dit plaaslike munisipaliteit se taak word, tot waar die dorp weer uitgegaan word. En omdat dit hulle eie plaaslike belastingbetalers se geld is, wat paaie en dorpe in stand moet hou, sal hulle dan nou self die besluit neem wie daar deur mag ry en wie nie. Ek sê yes man, halleluja, die revolusie is hier, die revolusie het lyf gekry, dis die revolusie wat ek van praat man, spring in, keer, roep die ouens tot verantwoording, druk hom met 'n tuinvurk teen 'n muur vas, wat, julle werk doen man, julle moet die keer dat hierdie trokke, en nou is ek baie jammer, ek het goeie vriende, wat in die vervoerbedryf is, en ek weet hoe afhanklik hulle van hierdie besigheid is, maar nou is dit ook so, dat vragmotors die laaste klompie jare veral, dit het hand uitgeruk. Vragmotorbestuurders het nie meer respek vir ander verkeer op die paaie nie. Hoe verkeer, as jy hier deur Schoemanskloof kom, Nelspruit toe,
Dis hel, mense. Ek oordryf nie, dit is hel. Die ouens het maar geen sin vir veiligheid nie. Ek sê nou vir julle wat trok eienaars is. Hierdie drywers van julle, hulle maak ons klaar. Hulle ry sommer teen 30, 40 kilometer probeer hulle by 'n ander trok verbygaan, op 'n blinde draai. Daar sit jy. Nou ry 2 trokke hier langs mekaar. Die een probeer die ander een verbysteek. Dan is daar die wat lyk vir my een of ander super turbo power het. Hulle jaag soos 'n Ferrari op 'n Formule 1 wedren. Hoe daai trok deur daai draaie laat kom. Dit is it's above me. Ivan Meyer lag altyd vir my. Ek sê, dis above me. Maar dit is onbegryplik. Maar ek weet nie hoe die hel kry daai trok gemanoeuvreer deur daai draaie op daai spoed. En hulle stel ander mense in gevaar. Kyk nou maar weer nou die dag daar deur Leidenburg. Maar die ouens dink nie hulle dink nie aan ons wat kleiner voertuie het nie. Nee, ek weet ons, dit is die vragmotorbedryf hou ons ekonomie aan die gang. Maar hey, julle stel ook ons lewe in gevaar. Ja, okay, stop die lorry. Sharon Pretoria is heeltemal reg. Stop die lorry. Hier kom die inwoners nou. Hulle gaan julle lorry stop. Julle moet ingryp. Julle gaan ordentlike drywers moet kry. Mense wat respek het vir die pad. Mense wat respek het vir ander verkeer. So ek is bly oor hierdie inisiatief daar in Noord-KwaZulu-Natal van vroeër jare. Ek is baie bly daaroor. Ek dink dis die manier hoe 'n mens hierdie revolusie moet laat lyf kry. Keer hulle vas, man. Tuinvark. Teen die muur. Doen jou werk. Maak die pad reg. Moenie my paaie vrot ry nie. Jy gaan jou keer. Ja. Dis die goed wat ons moet doen. Hulle het 'n kennisgewing gestuur. This notice is given on behalf of various organizations and groupings within the communities living in towns and surrounding areas along the R33, R34 and R66. En dan wat hulle sê, the roads in question are not designed to accommodate the thousands of trucks and the overwhelming high axle loads to which the routes in question are currently exposed. The major part of the R33 and certain parts are in a very poor state of disrepair and has last seen an upgrade or major maintenance prior to 1994. Wonder hoe like a very poor state of disrepair. Ek is nou net boetsvullig. These roads were not designed and constructed to carry such volumes. The greater communities involved believe that the coal trucks should in the short term be required urgently and immediately to use alternative roads to transport coal to the port at Richards Bay. In the long term, the coal should ideally be shipped via the existing and available Richards Bay rail facility, leading from the coalfields to Richards Bay. So, maar dis nou die ander deel van die stryd wat ons gaan moet voer. Dis die ander deel van die revolusie is. Nou gaan ons die ouens moet keer wat ons spoorstelsel steel. Kyk, jy kan ons enige iets in hierdie land steel. Tot 'n spoorstaaf.
laai hom op die skouer, en daar gat jy. Daar's hoeveel foto's op die internet van mense, wat met stasies op hulle rug loop. Vir Richard van der Westhuizen vra hom vir ons 'n nuwe liedjie te skryf. Net hy daai tussenstasies van hom te bietjie te verwerk. Met 'n stasie op midde. Pak op, sit jou stasie op jou rug. Ja, lag ek nou weer van my eie grappie. Dink is een of ander afwyking. Van nietemin, julle kry die punt, hè. Nog 'n stukkie, 'n netwerk 24 is een vas in Bloemfontein na 7 uit Oos-Kaapse tronk ontsnap. 7 mans. Luister gou na hierdie sin. Luister mooi gou. Een van die 7 vermeende mans. Dis wat gebeur as jy na bewering en vermeende en die oortreffende trap begin gebruik. Ekskuus ouens, ek het vriende by netwerk 24, ek wil nie te veel spot nie, maar dit is baie snaaks. Een van die 7 vermeende mans, ek wonder of daar dalk ook 'n vrou onder hulle is. Dalk is dit 'n she-mail. Een van die 7 vermeende mans wat Dinsdag uit die Wynneck tronk in Makanda in die Oos-Kaap ontsnap het, is Dinsdag in Bloemfontein weer in hegtenis geneem. Hoe die ou in Bloemfontein gekom het, it's also above me. Simba Masinga, 'n Zimbabweër, was een van 5 beskuldigdes wat vroeër van dese maand saam skuldig bevind is aan sameswering tot renosterstropery. Die polisie soek steeds na 6 ander mans. Hulle is nou nie meer vermeend nie, wat saam met Masinga uit die tronk in Makanda ontsnap het. 2 van die 6 was agter tralies vir onder meer moord en poging tot moord. Volgens onbevestigde berigte het die gevangenes glo oor 'n tydperk 'n ystersaagse lem gebruik om 'n venster van die tronksel oop te saag voordat hulle Dinsdag daardeur ontsnap het. And that's also above me. Really. Kyk, ek was mos nou self in die tronk, man. So ek kan uit ondervinding vir jou sê, ou Matta, as jy een van daai goeters met 'n ystersaag lem kan oopsaag, dan wil jy regtig nie in die tronk wees nie. Dis amper onmoontlik, man. Dis amper onmoontlik. So ek weet nie hoe hulle dit reg gekry het nie. Ek wil vir jou sê, as ek regtig 'n teorie moet gaan vorm, dan dink ek daar was natuurlik hulp gewees. Dis vreeslik jammer. Môre Rita. Dis vreeslik jammer dat 'n mens, want daar's goeie mense in die gevangeniswese, daar's goeie mense in die polisie, en dis jammer dat 'n mens die klomp wat regtig uitnemend is, dat hulle werk op so 'n manier bevlek word, as gevolg van wat besig is om te gebeur in die staat. Nou, hulle moes hulp gehad het. Daar's nie 'n ander manier hoe jy uit so 'n tronk uitkom nie, man. Ons leef nie meer in die tyd waarin jy tonnels onderdeur kan grou nie. Jy moet nou deesdae, moet iemand jou aan die hand vat en jou by die voordeur uitlei. Sê, daar gat jy, shoo. Jy het ontsnap.
Maar voor jy kry, betaal. Dis hoe dit gebeur. Ek is oortuig daarvan. Ja. Ek sien Rikus de Prese hier, moenie dat die ontsnapping verrassend klink nie, Sjalke neer in die tipe ontsnapping is dieselfdelike wane wat betrokke is, en dit is reg. Ek is eintlik so bly jy noem dit, Rikus, want net voor ek op die lig gegaan het, het ek myself daaraan herinner om te onthou dat ek daai storie insit, en ek het toe nou nie. Want dis 'n belangrike storie, dit het nou aan die lig gekom, nadat Oopot voor die portefeulje komitee vir polisie getuig het. Ek gaan nou vir jou sê hoekom lag ek. Maar laat ek net gou kyk hier, ek is regtig bly jy noem dit, want ek het toe nou wragtig vergeet om daai storie uit te haal, en nou moet ek hom net gou kry, laat ek hom vir jou kan gee, want dit is 'n belangrike ding wat jy noem. Rikus, ek het intussen 'n skakel daarvan op my Facebook gesit, na onderhoud wat ek verlede jaar, nie verlede jaar nie, 'n maand of 3 na Sjalke neer se dood, het ek 'n onderhoud met Willie Lou, oud-kolonel, gedoen, oor die dood van Sjalke neer. Nou Willie Lou was 'n oud-kolonel in die polisie, 'n kollega van Sjalke neer, en hulle was ook naby vriende gewees. Mekaar goed geken, hier is Willie se, en daar is die berig. Lester Kiewiet het met Nicolien Kneer en met, wat is sy naam, laat ek net sien, Andrew Whitfield van die DA gepraat daaroor. Van Oopot wat dan nou voor die parlementêre komitee moes getuig het, maar toe nou nie die verslag wil bekend maak nie, want, en die rede, hoor nou mooi, die rede is omdat daar senior polisiebeamptes geïmpliseer word. Gaan kyk na die onderhoud, ek het hom op my Facebook gesit, dis nog aan die begin daar van Nuuspod, maar ek het met Willie Lou gesels en hy het beduie, dat die moordenaar van Sjalke neer moet in die polisie gesoek word. So ek is baie bly jy wys my daarop, dankie Rikus. En dis dieselfde, dis nou weer dieselfde geval as wat in die tronk gebeur. Ek sien hierso, wie het gesê, Simba het met City Bug bloem bereik. Nee wat, my vriende daar by City Bug sal onmiddellik iets gedoen en daaraan. Nee, ek het 'n volle vertroue in hulle, dat hulle vir reg in orde en reg en geregtigheid staan. Hier is nog 'n makmaker, wat deel is van die stelsel waar binne ons is en net al hoe meer kop uitsteek. En hulle is onder ons. Hulle is onder ons. Hulle is deel van ons. 'n bekende beroepsjagter en vee-aankoper van Tweespruit het in die Bloemfonteinse streekhof verskyn op aanklagte dat hy beeste van meer as 12 miljoen rand van die Chalmar Beef voerkraal in Babsfontein in Gauteng gesteel het. Dis Babsfontein. Nie met 'n b nie. Dis nie Babs met 'n b nie, dis Babs met 'n p. In Gauteng gesteel het. Manny Ulrich, seun van Man Ulrich, voormalige LER vir landbou in die Vrystaat, het Dinsdag voor streekland Roskilde en Nkosi verskyn op 136 aanklagte, waaronder ook bedrog en geldwasery.
En dis 'n groot probleem onder boere. Mense, ek wil net vinnig asemhaal, voordat ek aangaan met hierdie storie. Hou net vir my oomblik vas asseblief. Ek is nou terug. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie. En die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel, sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. My verskoning, daar's die klank. My verskoning, ek is baie jammer. Ek kon nou net nie verder praat nie, so baie jammer daaroor, maar hier is ek terug. En net om verder te praat oor hierdie probleem, ek onthou, toe ek die televisiereeks Boerevernekers gemaak het ons onder andere oor 'n man daar uit Ficksburgse wêreld gepraat wat so met beeste verneek het. En toe het van die boere vir ons vertel hoe 'n groot probleem dit regtig in die bedryf is, en dat daar regtig groot skelms is. En dat dit soms mense is, in baie gevalle, mense wat jy baie goed ken, en eintlik behoort te kan vertrou. En dis wat in hierdie geval ook gebeur het. So, ek weet nie, wat is dit wat boere kan doen, om hulle self te beskerm nie. Maar iets om van kennis te neem, en net weer iets wat in die klimaat wat daar geskep is binne Suid-Afrika, vir makmakkers, makmoegels, wat ons kan besteel, wat alles wat waardevol is, by ons kan vat. Ek gaan na Afri-nuus toe. Nee, ons het reeds oor die gevangenis gepraat. En ons gaan Twitter toe. En wat het ek julle gesê nie? Want ek weet nie of julle kan onthou nie, maar ek het net nou die dag, is dit maandag of Vrydag, het ek vir julle gesê, ek sweer die Britte verlang terug na Boris Johnson. Ek het dit gesê. Ek sal daai klip gaan uithaal, as julle my nie wil glo nie. Ek het dit gesê. Ek dink die Britte mis vir Boris Johnson. En jou wrintie waar. Hier kom het vanoggend, Sky News. Majority of Tory party members want Truss to resign now and want Boris Johnson to replace her. Daar het julle dit. Die meerderheid van die Tories. Ja, ek sê vir jou net, die Britte hulle is freaking stapel gek. Hulle weet nie wat hulle wil hê nie. Hulle weet nie hoe hulle dit wil hê nie. Daar seriously, en as jy nou die berig gaan lees, ek wil net kyk of ek die berig vir jou kan oopmaak. Sky News. Tory party's members were responsible for voting for Liz Truss over Rishi Sunak this summer. But after the economic turmoil that has haunted most of her brief premiership, they are thinking again. The majority of the Conservative Party members want Liz Truss to resign now, just 6 weeks after voting her in. And former PM Boris Johnson topped the list
of who would be the best to replace her, a new poll has found. A YouGov poll of Tory members found 55% would now vote for Rishi Sunak, who lost out to mistrust if they were able to vote again, while just 25% would vote for mistrust. Kyk, dit gaan die U-turns van alle U-turns wees, as dit moet waar word. Ek twyfel daarom of dit, maar dit, ag man, dit gaan magic wees. Dit gaan die nuus van alle eeue wees. As jy so 'n U-turn kan kry. Skop gou vir Liz Truss uit, en hier kom Boris Johnson terug, met sy Donald Trump hare. Ek kry hom baie daai jammer. Ek weet hy het ander foute, maar ek is oortuig daarvan, dat sy grootste sonde, en nie noodwendig bewuslik nie, sy grootste sonde was, dat mense hom onbewuslik met Donald Trump gelyk gestel het, as gevolg van sy haarstyl. En dan het hy mos nog so 'n manier om so half, amper soos 'n bobbejaan te loop, en simpel grappies te maak. Mense is baie simpel, man. Hulle is die simpelste goed kan hulle irriteer. As jy in hierdie kant van die skerm sit nie, in my jare by Monitor en Spectrum dieselfde, daai jare agter daai SMS-lyn by Monitor en Spectrum was die eerste 2-3 jaar, man, was hel gewees. Ek moes so 'n dik vel leer kry. Mense het die feeslikste goed vir jou gesê. Jy moet aan hierdie kant kom sit, jy moet kom kyk, wat skryf mense vir my. En ek is nou nog nie oor, dit is nie asof ek nou 'n harde leervel het nie. Dit maak freaking hell, man, hulle druk dit hier in. Dankie Rikus, dankie Koos Heymans, baie dankie, ek waardeer dit. Nee, mense is lelik, hoor. Nee, hulle is baie lelik, maar nietemin, dit sal geweldig interessant wees. Ek wens eintlik dit wil gebeur. Man, dit sal die wêreld op sy kop draai. Ek dink dit sal die beautifulste stukkie nuus maak van hierdie eeu. Ek sal dit bekroon as die nuus van die eeu. So van Trump gepraat, hierdie stukkie nuus uit Netwerk 24, Withuis kapittel Trump weer. Die Amerikaanse Withuis het oud-president Donald Trump opnuut oor die kole gehaal. Trump se onlangse opmerkings dat die Amerikaanse Jode nie genoeg lof vir hom gehad het weens sy beleid teenoor Israel nie, is beledigend en antisemities, sê Karine Jean-Pierre, woordvoerder van die Withuis. Donald Trump se opmerkings is antisemities, soos julle weet, en beledigend vir die Jode en ons Israelse bondgenote. Ek volg die Amerikaanse politiek nou nie in diepte nie, maar ek hou dit tog dop, en van die dae van Donald Trump besluit het om as president te staan, het hy dit so 'n bietjie gevolg. Ek het nogal onder die indruk gekom van die onbillike manier waarop die groter media die saak hanteer het, en ek dink nog steeds tot 'n baie groot mate hanteer. Nou het my goeie vriend Johan Boysen, die van julle wat op Johan se Facebookblad is, waar is daai stukkie nou, het 'n lekker stuk geskryf. Sy. Gaan julle omgee as ek dit vir julle lees, want ek dink Johan gee hier 'n stukkie insig, wat nou nie noodwendig Nuuspod se mening is nie, maar ek dink hy gee 'n belangrike kant van die ander kant rondom Trump en die debat wat al jare kom. So ek wil dit vir julle lees, ek sal sommige dele uitlaat, hy skryf dit in Engels, so ek gaan dit nou maar so lees, anders gaan daar dalk van die betekenis verlore as ek probeer om dit te vertaal. Maar Johan skryf hierso, en dit is na aanleiding van Tulsi Gabbard,
ek weet nie of ek haar naam reg uitspreek nie, wat van die Demokratiese Party af oorgegaan het, Republikeine toe, skryf hy, I have watched this woman for many years. She was a Democrat until now. She was in my view a true liberal, not the radical lunatic woke mob that now permeate the Democratic Party. She served as a soldier in the war. She became one of the youngest congresswomen in history. She was touted as the rising star within the Democratic Party until she did the unthinkable to ask questions of her own party. To the new radical left, their ideology is sacrosanct. Freedom of speech is not tolerated. And if you do, you are cancelled. In my career as detective, I have always been directed by evidence, not vitriol, slogans, rhetoric, or self-serving conjecture. I have watched US politics closely over many decades. It is fraught with corruption and the influence by conglomerates, the media, elitists, universities, Hollywood and big tech, i.e. Silicon Valley. I have observed outlets such as CNN, MSNBC, ABC, Fox en others. En ek weet is waar, ek het dikwels by Johan gekom toe hy nog in Pretoria gebly het, en as jy vir Johan kry, dan sit hy voor die televisie, en hy kyk nuus, verskillende kanale, en F1, Formule 1. Johan is een van die mense wat hy kan vir jou enigiets oor Formule 1 vertel, en die Amerikaanse politiek. Hy sê, I actually physically observed the Trump impeachment hearings. I did not read about it. I watched daily sessions of Senate debates and congressional hearings, including the judiciary oversight hearings. I engaged with law enforcement contacts whom I got to know over years of interaction, such as the FBI. I read the works of Thomas Sowell, Victor Davis Hanson, Howard Zinn, Mary Grabar, Dinesh D'Souza, and Jordan Peterson, Candace Owen, amongst others. I researched the Trump-Russian collusion hoax. I watched the actual hearings, how the FBI's Peter Strzok, his girlfriend Lisa Page, and their cronies in the Democratic Party concocted the entire collusion story, how the FBI obtained visa warrants based on the now debunked Steele dossier, funded by the Clinton Foundation to spy on the Trump campaign. This ultimately culminated in the FBI setting General Flynn up for prosecution just because he was going to be Trump's advisor. We now know the sordid history of that aborted trial. I have juxtaposed the protagonists in hearings and other sessions, such as the GOP's, Trey Gowdy, Louis Gohmert, Jim Jordan, en ek noem my 'n klomp name. The ideology and performance of the GOP resonates with me. It speaks to logic. It speaks to common sense. It speaks to reality. I juxtapose the achievements of the two parties under Trump versus Biden. Trump, US economy at its peak in years. Energy independent. No war started. Brokered peace in Middle East. Gas prices low. Unemployment record low, especially among Hispanics and African Americans. Commenced justice reform and controlled immigration. Biden, economy in downward spiral. Inflation record high. Gas prices record high. Withdrawal from Afghanistan chaotic. Energy dependent. Begging Saudis to increase production. The world on the brink of Armageddon. The advent of wokeness, a border and immigration crisis of unimaginable proportions, crime, especially violent crime, up and out of control, no baby formula, supply chain of household commodities compromised. When Hillary Clinton and Biden denounced Trump as legitimate president, not a word was said. Hillary actually called Trump an illegitimate president. When Trump had the temerity to question the outcome of the last election, all hell broke loose. And don't give me the bullshit
that January 6 was an insurrection. It was a bunch of hillbilly clowns who stormed the Capitol. If that is called an insurrection, you'd better go check your Webster's or Oxford's again. But here's the thing. When cities were set alight, statues and infrastructure destroyed, innocent civilians and police officers murdered weeks on end before the last election, and Kamala Harris and Democratic politicians encouraged the wanton mayhem, critics conspicuously went AWOL. When Chuck Schumer threatened violence against the judge from the Supreme Court in Wade v. Roe, everything was business as usual. I imagine that in a constitutional democracy, imagine if Trump's son's laptop was found depicting pornography, corrupt activities with an enemy state, implicating his father. Yet that is the case with one Hunter Biden. Imagine if it came out after Trump's election that the FBI had asked Mark Zuckerberg to suppress the story that would have compromised Trump's election. Yet it's now been exposed by Zuckerberg's own evidence regarding Hunter Biden and Facebook having suppressed the story at the behest of our corrupt FBI agents. It has also been revealed that the same agents made donations to the Democratic Party. Do you recall Trump walking down a ramp at a military parade cautiously so as to not to slip? The media went ballistic. He was supposed to be in bad health, or he was supposedly in bad health. When Biden fell 3 times going up, not down, an aeroplane stairs, it was all hush-hush. Do you recall the media expressing concern regarding Trump's mental health? But it is normal for Biden to talk to the dead, shake hands with imaginary persons, getting lost on a stage and talking gibberish. The bigotry and hypocrisy of the lunatic left has no bounds. The policies, though not perfect, of the GOP rather resonates with me as opposed to the woke, socialist and at times Marxist ideologies of the Democrats. I already hear detractors lamenting self-righteously that my racist, white supremacist, homophobic, xenophobic and whatever they can think of skirt is hanging out, that I'm an anti-reform and stuck in the past. To them I say your slogans, rhetoric, conjecture and ad hominem slurs is just that. It is not evidence, it lacks substance. You are making it up. You are not considering facts. You are blinded by your dislike for Trump. Truth be told, he irritates the hell out of me when he speaks, but I listen to the message. I don't judge the book's cover. Political science is no different to pure sciences. A hypothesis is proven by empirical evidence, quantitatively or qualitatively, not by their say-so based on wanting to be politically correct because they fear being cancelled or ostracized by a woke mob. It's your good right to differ from me and those who think alike. It's not your prerogative to stereotype me or those who think alike. Neither do you have a right to attempt to cancel me. Interrogating opposing views does not make us your enemy. Sean Boysen wat so skryf, hè? Jy dink hy was 'n polisieman. Slim polisieman het hier staan, man. Ek lees dit vir jou. Omdat ek dink dit 'n belangrike ander kant is, wat ons nie altyd van kennis neem nie. Ons is altyd geneig om in die groter prentjie 'n spesifieke agenda, 'n spesifieke narratief te dryf. En ek dink Johan gee op 'n gebalanseerde manier gee hy sy kant weer. Kom ons kom terug Suid-Afrika toe. Dischem. Farmers, die brief word nou teruggetrek en daar is nou so half vrede. Ek het weer gaan dink, ek het gister gesê, miskien moet ons 'n bietjie kalmer wees oor hoe ons dit hanteer. Ek dink nog steeds so.
Maar ek dink daar's 'n belangrike punt wat Kali gemaak het op sy Facebook gister. En dit gaan daaroor dat dalk was die maatskappy kon hulle ook maar teen die regering opstaan, en dit is wat maatskappye in Suid-Afrika behoort te doen. Om verby daai punt te kom, waar daar gediskrimineer word teen mense op grond van hulle velkleur. Ek weet daar's baie mense wat redeneer, dis regstellende aksie en so, maar ek dink ons is nou regtig, ons kan nie meer in Suid-Afrika bekostig om op die manier te werk nie. Ons is nou verby, ons het 'n punt bereik, ons het 1994 gehad, ons het dit wat verkeerd is reggestel, natuurlik word dit nie binne 'n dag reggestel nie, maar ons is in die klimaat waarin goed veronderstel is om reggestel te word, wat op die oomblik besig is om te gebeur, is 'n verdere verdeling van die Suid-Afrikaanse gemeenskap. Want die regering kom nie hulle plig na nie, die staat kry nie gedoen wat hulle moet doen nie, dit bring parallelle sisteme tot stand, en hier staan ons. En hoe verder hierdie ding aangaan, hoe verder verwyder raak mense van mekaar, want as ek hoor, ek het gister weer van 'n vriend gehoor, wat iets soos R150.000 uitgegee het, om sy huis van energie te kan voorsien, om te sorg dat hy krag het, om te sorg dat alles reg is die dag as Eskom nou heeltemal deure toemaak. Dis net mense met geld wat dit kan doen. En so word gemeenskappe al hoe verder van mekaar verdeel, vir een spesifieke rede, die staat wat nie kan doen wat hy moet doen. So ek dink dit het ook tyd geword om die revolusie aan die gang te sit en te sê, so, stop. Stop. Ek wil met 'n interessante storie afsluit. Okay, so stadig oop vanoggend. Associated Press wat daaroor berig, 11 more crash deaths are linked to automated tech vehicles. O ja, net voor ek na dit toe gaan, ek lees daar's iemand wat sê, nee, ons moet nie worry, ons hoef nie Dis-Chem te boykot nie. Hulle gaan in elk geval die ding in die grond inbestuur. As hulle die mense wil aanstel wat hulle wil aanstel, eerder wil aanstel, so hy gaan organies vergaan. 11 more crash deaths are linked to automated tech vehicles. 11 people were killed in the United States crashes involving vehicles that were using automated driving systems during a 4-month period earlier this year, according to newly released government data, part of an alarming pattern of incidents linked to technology. 10 of the deaths involved vehicles made by Tesla, though it is unclear from the National Highway Traffic Safety Administration's data whether the technology itself was at fault or whether driver error might have been responsible. Snaakse wêreld waarin ons leef. Gerard Beileveld sê, jy gooi daai Engels, Isak, daar's woorde wat ek nie verstaan eers nie. Ek vermoed, Gerard, dat sommige van die woorde verstaan jy nie, omdat ek het dalk in my Vrystaat Engels uitgespreek het. Dis 'n baie groot moontlikheid. Nietemin, mense, dit bring ons aan die einde van vanoggend se program. Daar's 'n klompie ander goed wat gebeur, wat ek ook graag sou wou bekyk. Daar's die petisie teen die pitbulls. Daaroor kan ons môre dalk verder gesels. En dan waag, ek moet met hierdie storie afsluit, ekskuus. Hier's nog 'n storie, mense. Hier kom groot moeilikheid. Laat ek nou vir jou sê, epidermiese proporsies, man. As jy dan nou 'n ou baas uitdrukking wil gebruik.
Kom kyk hierdie beriggie. Afrinuus, jy kan nou jou kroniese medikasie by die poskantoor kry. Wat 'n poskantoor. Nee, mense, ek weet nie, die Suid-Afrikaanse poskantoor het die publiek aangemoedig om van sy dienste gebruik te maak vir die verkryging van kroniese medikasie by hulle takke. Jy kan nie eens hulle briewe by hulle kry nie, man. Jy gaan jou medisyne kry jare nadat jy dit moes gekry het. Eerste batch. Dan is jy eintlik veronderstel om by 'n sterker batch te wees. Kom jou medisyne daar aan. Of dit word by 'n verkeerde Ek dink nie is 'n slim plan nie. Ek dink nie dis 'n slim plan nie, mense. As hulle nie briewe kan hanteer, hoe die hel gaan hulle medisyne kan hanteer? Dink julle moet weer gaan dink hieroor. George, alle heil en seën, steek hom stinkie, dis klein Saterdag. Gaan vat 'n ou ietsie, man. Goeie, ek terg net hoor. Julle moet 'n lekker dag hê. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.